Dag sê kerels, welkom by nog 'n episode van Blokman Basics. My naam is Edo van Boer Butcher en vandag gaan ons oor wildsteak gesels. Dis nog lekker winterseisoen. Baie van die ouens se vrieskaste is vol wildsvleis, wildsteak. Kom ons gesels gou-gou. Hierso het ek 'n springbok, 'n hele springbok karkas. Nou, die gesogste steaksnit van wild as dit ware is die loin gedeelte, hierdie rugfilet waarvan ons praat. Jou groter wild kan jy jou rumps uitsny. Jy kan vir jou T-bones sny. Hulle fillets is groter, so jy kan die fillet uithaal. 'n Springbok se fillet is baie klein. Ek sal nou gou-gou vir julle 'n fillet uithaal om te wys hoe klein hy is. Ons gaan 'n loin gedeelte uithaal. Eerstens gaan ek gou vinnig hierdie fillet vir julle uithaal, net om vir julle te wys hoe klein hy is. En dat jy hom as 'n ware eintlik nie kan opsny in steaks nie. Hierdie fillet is eintlik maar vir een persoon. Gewoonlik die jagter sal sommer dit vir homself hou. Mense is lief om so saties ook van hom te maak. So ook die loin. Maar kyk hoe klein is hy. Dis 'n baie klein stukkie vleis. Natuurlik murg sag. Maar nie iets wat jy kan opdeel in porsies en nou. Ons haal gou vinnig hierdie loin gedeelte uit. So ons gaan ons mes se punt net so langs die rugwervels al afhardloop tot hier voor. Hy loop daar in die kruis in. En dan gaan ek hom sommer net so met my mes uitskep. Hy kom dan net so los. Jy kan sien hy het niks vetdekking nie. Soos 'n gewone sirloin steak sou hy nie. So daarom kan ons hom nie te gaar braai nie. Daar lê hy nou, die springbok se loin, wat dan nou die springbok se sirloin steak is, en vir hom kan jy nou mooi in porsies sny. So dit is dan die springbok loin. Dan kan 'n ou ook, as jy sou wou, 'n steak sny uit die bout uit. Nou hierso het ek 'n springbok bout geontbeen. So jy kan werk hierso met die top side en die silver side van die springbok. Hy sal nie so sag wees soos jou loin of jou fillet gedeelte natuurlik nie, maar as jy hom medium rare braai, is jou kans goed dat jy 'n lekker sagte steak kan kry. Baie mense is lief daarvoor om dit in karringmelk te laat lê vir 'n nag of wat. Jy kan ook so saties hiervan maak. So hierso is dan 'n mooi springbok steak uit die woud uit. Onthou, wildsvleis braai maklik droog, so jy moet hom vinnig braai. Medium, medium rare, nie gaarder as dit nie, anders gaan jy 'n rubbersteak kry. Sout, peper, koriander, naaltjies, olyfolie, maak hom skrit en geniet hom saam met 'n botteltjie Pinotage. Tot 'n volgende keer.